En ons gaan bietjie kyk vanoggend na 'n tema om te sê die vreemdeling onder ons. Want op hierdie stadium in Suid-Afrika, as ons gaan kyk na hierdie taak waarvan hierdie man gepraat het, die 40%, die 3 biljoen wat nog nie gehoor het nie, dan sien ons dat Suid-Afrika het deel aan 'n wêreld van emigrasie. Mense wat rondskuif, mense groepe wat besig is om van een land na ander land toe te skuif, en baie keer is dit uit nood uit, baie keer is dit om werk te gaan soek. Ons weet uit ons eie Suid-Afrikaanse volk hoeveel mense wat oorgaan na ander lande toe. En maar ons sien ook dat hierdie mense groepe waarvan hierdie man gepraat het, dat baie van daai mense groepe bevind hulle self in Suid-Afrika. Baie van die mense groepe is onder ons. En so vandag gaan ons praat oor die vreemdeling onder ons. Maar met dit in gedagte, kom ons buig net die hoofde en ons bid net saam. Here, ons loof en ons prys die wonderlike naam, Jesus, want U is so goed, U is waardig om geprys te word. U is waardig om geloof te word, Here. Ons sê vir U so dankie vir U woord. Dankie, Here, dat U woord vir ons openbaar, Here, dat U Heilige Gees vir ons in alle waarheid lei en ons ook wys die dinge wat moet kom. Here, en ons eer U, Vader, dat U vir ons vandag ook waarheid wil oopbreek. Here, en ons wy hierdie diens aan U, ons wy hierdie woord aan U, Vader, dat U ons sal leer vanuit U hart uit. In Jesus naam. Amen. Die eerste skrifvers waarna ons gaan kyk is in Deuteronomium 10 vers 17 tot 19. Ek lees vir jy voor uit die ou vertaling uit, jy kan volg in die vertaling. Want die Here julle God is die God van die gode en die Here van die Here, die grote, magtige en gedigte God, wat die persoon nie aansien en geen geskenk aanneem nie, wat reg verskaf aan die wees en weduwee, en die vreemdeling liefhet, sodat hy hom brood en klere gee. Daarom moet julle die vreemdeling lief hê, want julle was vreemdelinge in Egipte. Dis so wonderlike skrifvers hierdie, maar toch baie keer lees ons net oor hierdie skrifvers. Ons fokus so oor die groote verhaal van God se bemoeienis met die volk van Israel, dat ons vergeet partykeer die mandaat wat Israel gekry het, omdat Israel dit nie uitgeleef het nie. God het Israel uitverkies om aan die nasies te wys sy glorie en sy rykdom en sy barmhartigheid. Israel was nooit uitverkies om net mense rondom hulle te verwoes nie en om mense te verstoot nie. Maar die interpretasie van Israel, van dit wat hulle ontvang het van God af, was net dit gewees. Ons moet allemaal wat anders is as ons, moet ons verstoot en ons moet hulle uitwerp en ons moet hulle verwoes. Ja, en daar was een mandaat gewees om Kanaan oor te vat en in te neem. Maar die mandaat aan die einde van die dag was, dat God het Israel uitverkies om sy glorie en sy barmhartigheid aan die nasies te wys. En ons sien dit so goed, wanneer Jesus op die toneel verskyn en dan die perfekte mandaat van die Vader se hart kom openbaar aan die mensdom. Nou kom praat ons hier oor vandag. Ons praat oor die vreemdeling wat onder ons is in Suid-Afrika. En hiermee wil ek vir u die volgende sê, en hoor net asseblief my hart wanneer ek dit nou sê, sal baie keer in ons Christen handel en wandel, is ons so besig om te oorleef, dat ons nooit proaktief die evangelie uitdeel aan ander nie. Wat sê ek daarmee? Baie keer is ons so besig om net onsself op die pad te hou, dat het amper is asof ons alles om ons en allemaal om ons is soos 'n rekkie wat om ons gesit word, wat ons trek weg van die Here af, en ons probeer met alles wat in ons is, net om op die pad te bly. As 'n mens so leef, dan gaan ons nooit proaktief kan wees om die evangelie uit te dra nie. As ons nie gesond is in Jesus en 'n hoop het in ons Here nie, gaan ons nooit proaktief kan wees nie. Waarna verwys ek? Soveel keer hoor ons dat ons eie Christen broers en susters praat van Suid-Afrika asof dit 'n hopelose saak is. Ons hoor soveel Suid-Afrikaners
Christen Suid-Afrikaners wat sê, ag, wat gaan die dag van morgen voor ons inhou? Is daar hoop voor ons land? Waarheen gaan die politiek? Ons hoor soveel van ons Christen broers en sisters wat sê, weet jy, hierdie volk moet jy voor oppas. Hulle dra snaakse wikies, hulle dra snaakse kleren, jy moet nie na by hulle gaan nie. Ek onthou so mooi, terwijl ek groot geword het, was het genoem die moslim gevaar. En ek kan onthou, oral waar jy gegaan het, het die mense wat ouder is as ek, het vir my altyd gesê, jy moet nie met die mense praat nie. Moet nie eers vir hulle kyk nie, loop net voorbij. Wat het dit geskep? Dit het een vrees geskep, en een verwydering geskep, tussen die wat die evangelie die antwoord het, en die wat nie die antwoord het nie. Maar baie keer sien ons, dat ons wat die antwoord het, twyfel, of het ons die antwoord. Ons twyfel of is die antwoord die waarheid. Ek sit soveel keer in gesprekke, waar mense vir my sê, hoekom sal God dit en dit toelaat? Hoekom doen God dit en dit? En dan vind ek myself waar ek God moet verdedig by Godse kinders. Waar ek God moet verdedig, sy liefde moet aanhaal, mense se fokus weer op sy liefde sit, terwyl dit sy kinders is waarmee ek praat. Dis nie ongelowiges waarmee ek praat nie. So wat sê ons vanmôre? As ons wil beginne kyk om proaktief die evangelie uit te dra, dan gaan ons met 'n paar goed moet afreken in ons harte. Ons gaan met 'n paar goeders mee klaarmaak. En een van hulle is twyfel. Een van hulle is haat. Een van hulle is om te sien die geleentheid wat God vir ons gegee het. En vanoggend praat ons oor daai geleentheid en ons kyk na die vreemdeling wat onder ons is. Kom ons kyk vir 'n oomblik na Lukas 10 vers 25 tot 37. Ek weet dit is 'n lang gedeelte, maar dit is 'n baie bekende verhaal van die barmhartige Samaritaan en ek gaan hom vir u voorlees en ek wil u graag uitnooi om saam met my te volg. En daar het 'n sekere wetgeleerde opgestaan wat hom versoek het deur te sê: "Meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe?" En hy antwoord hom: "Wat is in die wet geskrywe? Hoe lees jy?" En hy antwoord en sê: "Jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele krag en uit jou hele verstand en jou naaste soos jouself." Toe sê hy vir hom: "Jy het reg geantwoord, doen dit en jy sal lewe." Maar hy wou homself regverdig en sê vir Jesus: "En wie is my naaste?" En Jesus antwoord en sê: "Een sekere man het afgegaan van Jerusalem na Jericho en onder rowers verval. En nadat hulle hom uitgetrek en geslaan het, gaan hulle weg en laat hom half dood lê. En bygeval het 'n priester met daardie pad afgekom. En toe hy hom sien, gaan hy ander kant verby. En net so het ook 'n leviet by die plek gekom en hom gesien en ander kant verbygegaan. Maar 'n man, 'n sekere Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom. En toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gevoel. En na hom gegaan, sy wonde verbind en olie en wyn daarop gegooi. Hy het hom toe sy eie pakdier gehelp en hom na 'n herberg geneem en vir hom gesorg. En toe hy die volgende môre weggaan, haal hy 2 pennings uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom: "Sorg vir hom en enige onkoste wat jy nog meer mag hê, sal ek jou betaal as ek terugkom." Wie dan van hierdie 3, dink jy, was die naaste van hom wat onder die robbers verval het? En hy antwoord: "Hy wat barmhartigheid aan hom bewys het." Toe sê Jesus vir hom: "Gaan en doen jy net so." Ons almal ken hierdie verhaal, ons almal het dit al baie keer gehoor, maar ons gaan vanoggend so bietjie vanuit 'n ander hoek uit na hierdie verhaal kyk. Ons gaan vanuit die hoek uit kyk dat ons is die man wat deur die rowers oorgeval was. En Jesus is die barmhartige Samaritaan. Wanneer ons so na hierdie verhaal kyk, dan sien ons dat hierdie man wat op reis was, was 10-10-1, was 'n Israeliet of 'n Jood gewees. So die eerste punt wat ons moet aandink is dat die Samaritane en die Israeliete het vyandskap tussen mekaar gehad.
Hulle wou niks van mekaar geweet het nie. Hulle het twee afsonderlike plekke van aanbidding gehad. Hulle het twee afsonderlike geskrifte gehad. Hulle het gesê, die een het gesê die berg van Samaria is waar jy moet aanbid en die ander groep het gesê nee, Jerusalem is waar jy moet aanbid. En ons sien dat dit groot stryd tussen hierdie twee nasies veroorsaak. Want die Israeliete het gevoel dat die Samaritane 'n gemengde ras was, want hulle was nie suiwer Jood nie. So daar was baie vyandskap geweest. Maar wat sien ons uit hierdie verhaal uit? Ons sien dat daar drie mense het verby hierdie man gestap wat deur rowers aangeval was. Die man wat hom gehelp het was die Samaritaan. Die man wat eintlik niks met die Israeliete te doen moes gehad het nie, het hom gehelp. Wie was die ander twee mense? Die priester en die leviet. Twee Israeliete. Twee mense wat die wet op hulle harte ken. Hulle ken aanbidding. Hulle ken offers. Hulle ken die mandaat van God op hulle lewens. Toch stap hulle verby. Toch stap hulle verby en 'n man wat eintlik in vyandskap was teenoor hierdie man wat hier so lê, stop en help hom. En is so mooi geweest, want hy het gesê, hy het hom raak gesien. So hy het nie net, hy was nie so besig met sy eie gedagte en met sy eie dag, dat hy nie hierdie man wat in nood was, nie kon raak sien nie. Hy het gestop en gehelp. En dit was so interessant, as 'n mens dan verder gaan om te sien, dat hierdie man wat daar gelê het, wat deur die rowers aangeval was, hy was uitgetrek, en hy was so geslaan, dat hy net daar gelê het. As hierdie Samaritaan wat verbygestap het, daai man gelos het, sou hy 10-1 dood gegaan het. Kom ons dink so 'n bietjie aan ons eie verhaal. As ons dink aan onsself en ons eie verhaal, kon ons onsself gered het? Nee. Niks wat ons kon doen, kon gehelp het of het bygedra tot ons saligheid nie. Dit was net Jesus in sy barmhartigheid, in die Vader se barmhartigheid om sy seun te stuur om te sê ek is hier vir jou. Ek is hier om jou uit te haal uit die modderput uit, sê Psalm 40, om jou op jou vaste rots te plaas. En dan sê die Bybel so mooi. Ons gaan saam lees hier in Kolossense. Kolossense 1 vers 19 tot 22 sien ons die volgende. Want dit het die Vader behaag, dat in hom die ganse volheid sou woon, en dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het, deur die bloed van sy kruis. Ek sê deur hom, die dinge wat op aarde, sowel as die dinge in die hemele, ook julle wat vroeër vervreemd was en vyandig gesind deur die bose werke, het hy nou versoen in die liggaam van sy vlees deur die dood, om julle heilig en sonder gebrek en onberispelik voor hom te stel. Is dit nie so mooi nie? Hier in hierdie gedeelte sê hy vir ons, dat ons was ook vyande. Ons was vyande van die evangelie gewees. Terwyl ons vyande was, sê die woord, het Christus vir ons gesterf. Romeine sê vir ons, dat terwyl ons vyande was, het Jesus gekom en vir ons gesterf. So mooi reik God uit, vanuit die hemele uit, reik hy uit in ons situasie in. Terwyl ons niks kan doen om saligheid te verdien nie, terwyl ons niks kan doen om ons situasie te verander nie, kom God en hy sê, ek het my seun vir jou gegee, as losprys, as versoening, om heel te wees, om veilig te wees, om gesond te wees. En dan sien ons hierdie barmhartige Samaritaan, kom en hy verbind die man se wonde, hy sit olie en wyn op die wonde, en hy sit hom op sy eie pakdier, en hy vat hom na die herberg toe, en hy sê vir die man by die herberg, as hy enige onkostes is, sal ek dit betaal. So mooi sien ons dat Jesus het die volle prys betaal vir ons wat ver en verwyder was, vir ons wat ook vreemdelinge was. Vir ons wat ook vreemdelinge vir die evangelie was, wat vyandig gesind teenoor die evangelie was, het Jesus die volle prys betaal, sodat ons die eiendomsvolk van God genoem kan word, sodat ons geliefde van Jesus genoem kan word.
zodat ons heel en gezond genoemd kan worden. Kom Jesus, soos die barmhartige Samaritaan, en hy reik uit naar ons omstandighede. Nou, wat het ons met ons thema te doen vanmorgen van die vreemdeling onder ons? Oral in Suid-Afrika sien ons vandaag dat daar is die vreemdeling wat onder ons woon. Mensen wat van allerhande plekken in die wereld gekomen het om in Suid-Afrika te leef en te werk. Die vraag is, hoe ontvang ons daar die vreemdeling? Onthou ons dat ons ook vreemdelingen was. Onthou ons dat ons ook ver en verwijderd was. Onthou ons dat ons nou die mandaat het om uit te reik na die vreemdeling, na die wat verstoten is, na die wat hartseer en pijn ervaar in een land wat nie hulle eie is nie. Ek wil vir jy sê, vir die wat van jy wat al gereis het en vir een geruime tyd in een vreemde land geblei het, wil ek vir jy sê, jy raak naderhand, begin jy alleen voel. Jy begin in naderhand voel dat ek verlang na my volk. Ek verlang na braaivleis. Ek verlang na muziek wat ek ken, na taal wat ek ken. Want hoekom? Is die plek van jou herkomst, is hoe jy groot geword het. Hoeveel erger daai gevoel, wanneer die mense van die land waar jy is, nie jou aanvaar nie. Niks met jou te doen wil hê nie. En so sien ons dat Suid-Afrika, ongelukkig, is ons nie goeie gasheere vir die vreemdelinge onder ons nie. Ons sien dat oor grense heen, is die volk van Suid-Afrika, maak nie saak wie ons is nie, maak nie saak wat die kleur of herkomst ons het nie, oor die bank heen, het ons een vrees vir die vreemdeling. Probeer ons om hierdie mense te verstoot uit ons land uit. Sê ons hoeveel keer, wat soek hulle hier? Het hier dit al ooit gehoor? Wat soek hulle hier? Terwyl God vir ons een wonderlike geleentheid gegee het, om die evangelie te bring aan een mens wat ver was, wat God laat nabij kom het. Ek wil vir jy sê, daar is soveel lande, die lande waarvan hierdie mense vandaan kom, is so beperk en is so geslote, dit is uiters moeilik om daarin te gaan, om die evangelie te bring. Dan boonop moet jy hoeveel jare vat om die taal en die kultuur te leer. Jy moet elke dag moet jy baklei vir jou visum en vir jou reg om in die land te mag wees. Want hulle is uit om jou uit die land uit te stoot, want hulle soek nie die evangelie nie. Klink het bekend? Die wat vyandig was, teenoor die evangelie. Ek denk is tyd in ons land en in ons geskiedenis, dat ons moet ook onthou. Ons was ook daar gewees. Maar nou het God daai mense wat so uiters hard en moeilik was, het God nabij gebring. Dit sê ek nie, dat ons een of die ander benadering moet doen nie. Ja, natuurlijk is daar altyd plek om te gaan. Daar is altyd mense op die grond nodig om te disipel en om disipels te maak in vreemde lande. Maar ek praat vandag van een geleentheid wat Jesus vir ons gegee het. Om die vreemdeling nabij te bring. Maar nou terug na my punt toe aan die begin. As ek self, as kind van God, elke dag twyfel oor die goedheid van God, kan ek nie die goedheid van God aan 'n vreemdeling gaan verkondig nie. As ek self, as kind van God, twyfel of daar hoop is vir my land, hoe kan ek hoop bring vir 'n vreemdeling? As ek self, as kind van God, twyfel of ek 'n kind van God wil wees, hoe kan ek 'n evangelie aan ander gaan verkondig? Daarmee bring ek nie veroordeling vanmôre nie. Maar wat sê ek? Ons het nie meer tyd om te twyfel nie. Ons het nie meer tyd om kerk te speel tussen aanhalingstekens, om sondag vir sondag te kom, sodat ek net genoeg kan kry om deur die week te kom. Net genoeg bemoediging, dat die koerant nie my geloof omverwerp. Elke keer as ons die nuus lees, met alle respek, kan ons nie wankel in ons geloof nie.
Dit moet ons geloof stig om te sê, daar is hoop voor ons land. Geloof is om zeker te wees van dit wat ons hoop, van dit wat ons niet kan zien, nie. Geloof is ten spijte van ons fysische omstandigheden om te sê, ek spreek en ek profiteer oor ons land, vrede en leven. Daar waar ek gaan ek die antwoord wees op iemandse gebed, want Jesus is lig in mij. Jesus in mij is die hoop op glorie. Daar is nie een plan B vir die uitdra van die evangelie nie. Ons is plan A. Ons is Godse plan vir die wereld. Om sy liefde en sy lig en sy genade te manifesteer in ons werksplek. Te manifesteer waar ook al ons gaan, het sy dit in die winkel inkopiesentrum is. Of by ons vriendekring, waar ook al ons gaan, om sy liefde te demonstreer. Broers en sisters, ek praat nie oor veroordeling vanmorgen nie. Ek sê, kan ons beginne raak sien, ons het die antwoord in ons. Ons kan nie kyk na ons broer en sister en sê, hulle moet het maar doen nie. Ek bedien een dag by een gemeente, en hulle nooi my na vore toe, en hulle sê, die pastoor sê, ons wil Ivan net hartelijk welkom heet, want hy doen wat niemand van ons wil doen nie. Ons kan nie so redeneer nie, want waar ons is, het God die sendingveld na ons toe gebring. Waar ons is, leef ons te midde van mense groepe wat nie Jesus in hulle midde het nie. Wat nie die antwoord het nie. Ek wil vir jy sê, ons kan nog sê, ja, daardie mense groepe het nog 'n rede om te kla, want hulle ken nie die antwoord nie. Maar ons, as kinders van God, kan nie kla nie. Ons as kinders van God het die hoop in ons. In Levitikus 23 vers 22 sê die volgende: En as jy die opbrengs van jy land oes, moet jy die kant van jou land, as jy oes, nie heeltemal af oes, en die are wat val, nie versamel nie. Vir die arme en die vreemdeling, moet jy dit laat oorbly, ek is die Here, jylle God. Ons sien dit van die begin af, die Vaderse hart, vir die vreemdeling. Hoekom? Want ons was ook vreemdelinge. Ons was ook ver en ons was ook verstote. En die Vader het in mense se harte gewerk om hierdie skrifte uit te leef en het te demonstreer en ons het die liefde van God ervaar en ons het self deel geword van Godse familie. Vandaag sien ons, die vreemdeling is onder ons. So wat kan ons doen? Hoe kan ons betrokken raak? Hoe kan ons proactief raak om die antwoord uit te leef wat Jesus in ons geplaas het? Die eerste punt daarso is, laat toe dat God jou hart aanraak vir dit waarvoor hy passievol is. Soek om buite jou behoeftes. As ek aanhoudend binnen in 'n huis bly en nooit buiten toe gaan nie, kan ek nie vir mense vertel hoe is dit buiten nie. So met ander woorde, as my focus altyd intern is, sal ek nooit die externe raak sien nie. Ek het een keer die voorbeeld gebruik, as een mens met jou gezicht teen aan een muur gaan staan, dan kan jy nie die volle prentjie van die hele muur sien nie. Maar die oomblik as jy een bietjie terugtree, dan sien jy, o, daar is een lig op die muur, o, daar is een luidspreker op die muur, dan sien jy soveel meer van dit wat reg rondom jou was. So die eerste gedagte hierso is, laat toe dat God jou hart aanraak vir dit wat hy oor passievol is. Ons is baie keer so geneig en op soek na God vir ons passie en vir ons drome, dat ons vergeet dat hy ook 'n passie het. Dat ons vergeet dat hy ook 'n droom het. Dat ons vergeet dat hy ook opgewonde raak oor sekere goed. So ek wil die uitdaag en uitnooi in die komende week, gee ruimte, laat ruimte in jou gebedslewe, om te sê, Jesus, waaroor is u passievol?
Jesus, wat roer u hart? Jesus, wat is vir u belangrijk? Jesus, is daar iemand in my lewe waarvoor ek nou kan bid? Wat u nodig het? Laat dit ruimte. Ek sê nie, ons moet nie God soek vir ons drome en passies nie. Ek sê, kom ons laat ruimte in ons stilte tyd vir dit wat vir God belangrijk is. Dan die tweede gedachte is, kom ons word bewus van die vreemdelinge onder ons. Hoeveel keer stap ons voorbij mense en ons sien hulle nie raak nie? Hierdie tweede punt is om te sê, kom ons beweeg stadiger en kom ons raak proactief om te sê, Here, wys vir my die vreemdeling onder my. Wys vir my hierdie mense wat om my woon. Wie is hulle? Waar is hulle? Hoe beweeg hulle? Hoe lyk hulle? Kom ons raak bewus van dit wat om ons is. En weer eens het dit 'n eksterne fokus. Want ek weet nie van u nie, maar wanneer ek die woord lees, was die Vader se hart nog altyd vanuit sy hart ekstern na ons toe. Hy het uitgereik in ons omstandighede in. En hy het gesê, kom, ek vat jou by die hand en ek lei jou in saligheid in. So die tweede gedagte hier is, kom ons word bewus van die vreemdelinge om ons en dan gaan ons oor en ons bid vir hulle. Baie mense sê vir my, ek weet nie hoe om met hierdie mense te praat nie. Ek kan nie eens behoorlik Engels praat nie. Nou, hoe moet ek nou nog met hierdie persoon praat? Ons kan vir hulle bid. Ons kan bid dat die Here sy liefde aan hulle sal openbaar. Ons kan vir hulle bid dat hulle Christus sal raak sien. Dat daar iemand oor hulle pad sal kom vandag om Jesus aan hulle te demonstreer. Ek wil vir jy sê, ek en jy, waar ons beweeg, is ons die antwoord op iemand se gebed. Dink mooi daaraan. Hoe beantwoord God gebede? Deur mense te gebruik. En wat 'n voorreg as ons die antwoord kan wees op iemand se gebed. Maar dit gaan kos dat ons vir 'n oomblik net sal stil word, sal stadiger beweeg, sal bietjie vergeet van my eie behoeftes en sal kyk wie is om my. Te vinnige getuienisse. Ek sit eendag met een van my kollegas in 'n koffiewinkel. En die persoon wat ons bedien kom nader en hy vra kan ons wil ons ietsie drink en ons gee vir hom ons bestellings en hy loop weg. En ek is so gefokus op hierdie gesprek wat ons moet hê want dit gaan oor strategie en om die nasies te bereik en al die goed. En terwyl hierdie persoon wegstap, sê my kollega vir my, "Het jy ook ervaar hierdie persoon het Jesus se liefde nodig?" Ja. Yeah. En ek was so geskok gewees. En ek was eintlik skaam gewees. Want ek het nie eers hierdie persoon regtig erken nie. Ek het hom nie eers raak gesien nie. Ek wou net my koffie bestelling vir hom gegee het, sodat hy dit kan bring. Ek het nie eers raak gesien die persoon wat by my staan nie. En in daai oomblik word ek so tot 'n stilstand geruk. En ek sê, Here, as u hierdie persoon wil bedien, ek is oop. Ek vra om verskoning, ek het hierdie persoon nie eens raak gesien nie. En hy kom terug en ons bid vir daai persoon en hy kry 'n radikale ontmoeting met Jesus. Met 'n diepe behoefte wat hy gehad het, kon ons hom bedien deur 'n woord van kennis, deur profesie, deur die Here se genade aan hom te wys. Maar as my kollega niks gesê het nie, sou ek 10 dae aangegaan het met my dag en ek sou nie eens geweet het van hierdie persoon nie. Ek noem dit vir jy uit my eie lewe uit, want almal van ons het nodig om van tyd tot tyd net te sê, net twee tree stadiger. Net twee tree stadiger. Baie keer het ons nodig dat die mense wat naby ons is, net vir ons te sê, net 'n bietjie stadiger. Kom ons sien die wat om ons is raak. Kom ons sien die vreemdelinge om ons raak en ons bid vir hulle. Weet jy, baie keer, ons het al baie getuienisse gehoor, van geharde mensegroepe wat tot bekering gekom het, omdat iemand net vriendelik was met hulle. Net vriendelik was met hulle. Dit begin deur net om iemand te erken en vir hulle te bid. Dan die derde punt. Laat God se barmhartigheid jou lei. Hier is 'n baie interessante punt as 'n mens daaraan dink. Laat toe dat God se barmhartigheid jou lei. Hoeveel keer is ons in 'n situasie en dan sê ons,
ek het nie nou iets om vir die persoon te gee nie. Maar het Jesus jou in staat gestel, het Jesus vir jou iets gegee, wat is Godse barmhartigheid in die situasie? Ek is laas week as ek in Soweto, en soos het nou maar wil, is ek daar so oor aandete, en ek gaan daar na een lokale plekje toe, en ek kryf my kos om te eet, en ek sit buitenkant en ek eet, en ag, allemaal stap, die mense stap maar daar voorbij, en hoeveel keer kom staan mense, en dan wil hulle iets hee? Hulle wil iets hee, hulle vraag altyd vir 20 rand vir taxi of vir dit of vir dat. Nou, baie keer moet een mens versigtig wees, want baie keer is het dwelmverslaafde mense. Maar hier kom een man na my toe, en terwijl ek met die gedachte worstel, en ek sê, Here, wat is die balans? Wat is die balans? Hoe werk dit? Kom daar een man na my toe, en in die oomblik sê die Here net vir my, help hierdie persoon. En die ou kom na my toe en ek sê vir hom, wie is jy, waar kom jy vandaan, wat soek jy? Hy sê vir my nie, hy soek net kos, soos baie mense maar soek, hy soek net kos. En een week vroeger het iemand na my toe gekom en hy het vir my geld in die hand gestop. En hy het gesê, man, die Here seën jou. En ek, die oomblik toe ek met hom beginne praat, onthou ek daai geld. En is in my beursie, kontant in my beursie. En ek sê, Here, U het my vertrou met hierdie geld. Ek het nie geweet waarvoor dit was, hoekom hierdie persoon hierdie geld vir my gegee het nie. Nou weet ek. En ek staan op en ek gaan koop vir haar die man kos, en ek gee dit vir hom, en toe ek al wegstap, toe word ek herinner aan die skrif. Aan die wat het jy aan die geringstes doen, doen jy dit aan my. Het jy al ooit so daaraan gedink, ek het saam met Jesus gesit en eet. Ek het vir Jesus 'n maaltyd gekoop. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg. Ek noem dit net vir u om te sê ons is die antwoord op iemand se gebed. Ons is die antwoord op iemand se noodkreet om te sê Here help my. Ons kan uitreik na die vreemdeling onder ons. Almal van ons is in staat om iets te doen om die vreemdeling onder ons te bedien. Nou wil ek vir u net 3 mensegroepe aan u voorhou wat in Suid-Afrika groot getalle en nommers het. En hiermee sluit ons af, ons is amper klaar. Die eerste ene is Bangladesh, die Bengali mense. Laas jaar speel Suid-Afrika teen Bangladesh cricket hier op Senwest Park. En daar staan ons in rye en rye en die Bangladesh ondersteuners is meer as die Suid-Afrikaanse ondersteuners. In Bangladesh tans, onder die mensegroep, is die statistiek 0.3% gelowiges. 0.3% gelowiges. Hulle is in Suid-Afrika. Hulle is in groot getalle en nommers in Suid-Afrika. Hulle is in Potchefstroom. Hulle is onder ons, hulle is hier. Die tweede mensegroep, Somalies, ook 0.3% gelowiges. En ons allemaal weet, hulle is hier. Hulle is hier. Ons kan die evangelie aan hulle bring. 0.3% gelowiges. Dan die laaste ene, die Pakistanis. Ons allemaal weet van hulle. Hulle help ons gewoonlik met ons selfoon. 0.7% gelowiges. Ek hoor 'n statistiek nou die dag, dat daar is oor die 15.000 Pakistan selfoonwinkeltjies in Suid-Afrika. Oor die 15.000. Hulle is hier. As ek of u nie weet hoe om met hierdie persoon te praat nie, begin, as jy verby daai winkeltjie stap, bid net vir daai persoon. Begin in daai persoon te dink. Wanneer hy jou selfoon regmaak, na die hoeveelste skerm wat jy laat val het en gebreek het, vra net vir die persoon, wat is jou naam? En begin 'n bid vir daai persoon. Ons kan 'n verskil maak. Dit is in almal van ons se vermoë. Hoekom? Want almal van ons het die Heilige Gees. As ons kind van God is, kan ons 'n verskil maak, want ons het die Heilige Gees. Jy hoef nie jare en jare te gaan swat nie. Jy hoef nie allerhande kursusse te doen nie. Jy kan nou al 'n verskil maak. Wees die verskil met die vreemdelinge wat onder ons is. Kom ons raak bewus
van die mensengroepen wat om ons woon. En ek het net 3 mensengroepen aangehaal. Daar is soveel meer. Ons kan een verschil maken. Hulle is hier. Ons kan hoop wees vir mense wat verstoot is, wat weghardloop van hulle eie nasie en land. Ons kan die lig wees, want Jesus het gesê, julle is die lig. Julle is die sout. Hy is goed. En daardoor kan ons goed wees vir mense. Kom ons bid net so saam. Here, ons sê vir u so dankie vir u genade en vir u liefde. Here, dankie dat u ons erken het, dat u ons raak gesien het, toe ons gebroken en verstoten was. Here, toe ons vreemdelinge was, het u ons raak gesien. Here, het u uitgereik na ons toe. Here, en ons bid vandag, o Vader, vir elke mensengroep en nasie en volk en taal, wat as vreemdelinge in Suid-Afrika hulle self bevind. Wat verstoot voel, wat uitvoel, wat ver voel, Here. Here, wat op soek is na antwoorde in allerhande godsdienste, Here, ons weet, net U is die antwoord. Jesus, net U is die weg en die waarheid. Ons bid vir arbeiders onder die mensengroepe. Here, ons bid dat U ons sal gebruik in Potchefstroom, in Suid-Afrika, Here, om uit te reik na hierdie mense toe. Om U liefde aan mense te wys. Om U genade aan mense te wys. Here, ek bid dat U ons attent sal maak vir die vreemdeling onder ons. Here, ek bid dat U ons sal attent maak vir die mense wat nie soos ons lyk nie. Wat nie soos ons dink of praat nie, Here. Ek bid dat U ons harte sal oopmaak vir sulke mense, sodat ons U liefde ook aan hulle kan bewys. Here, ons bid vir die Bangladeshies. Ons bid vir die Somaliërs, ons bid vir die Pakistanis. Here, soveel mensengroepe wat in Suid-Afrika hulle self bevind. Here, mag hulle U liefde beleef. Mag daar radikale transformatie onder hulle gebeur, in hulle harte gebeur. Ons bid, o Vader, gebruik ons. Stuur ons, Here, maak ons bekwaam en bevoeg. Here, om met die mense te praat. Here, U het beloof, U sal die woorde op ons lippe sit. Ons sê vir U so dankie dat U getrou is, o Vader. Here, ek bid ook so vir elke persoon hier, wat uitroep na U toe en sê, hoe kan ek 'n verskil maak in iemand se lewe? Ek twyfel self. Here, ek bid vir elke so persoon hier. Here, mag U liefde, Here, alle twyfel uitdryf. Mag U liefde alle twyfel breek. Here, ons breek twyfel in hierdie oggend. Here, ons sê vir U dankie, Here, dat U nog steeds die antwoord is vir hierdie wêreld. Jesus, ons sê vir U so dankie dat U vir ons antwoord gemaak het vir die mense onder ons. Ek bid dat ons dit sal begin besef. Ek bid dat ons hulpbronne, dit wat U ons mee geseën het, sal begin sien as werktuig, gereedskapstukke in U hand. En nie net goed om te geniet nie. Sê vir so dankie vir U voorsiening, vir U liefde vir ons, Here. Ons eer U vir dit, in Jesus naam.